Kom Skepper Gees, besoek die kerk, en wat vernuwe ons versterk. Verself die Skepper, Heilige Gees, met krag op die Pinksterfees. Jesus die trooster wat ons lei, geskenk van God wat by ons lei. Die lewensbron van bo gesteek, deurvloei ons net die liefde gee. Bestraal ons rond van alle lig, en toon ons God se aangesig. Deur die Heilige spreek ons mond, deur ons dade ooral. Help ons die vyand teen te staan, en vrede op ons pad te gaan. Trek U as leidsman voor ons uit, word alle bose mag gesluit. In die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Genade vir u en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus. En met die Gees. Ja, maar as ons begin hierdie plegtige Waakmis in afwagting van die Heilige Gees, sy neerdaling met môre se fees. Ons is saam met die hele kerk, met die hele Christenvolk, wat wag vir die neerdaling van die Gees, soos die apostels saam met Moeder Maria in daardie eerste dae van die kerk se lewe die Heilige Gees verwag het, gewag het vir die neerdaling van die gawes van God. Ons staan hier voor die Here, ons wat sondaars is, en ons weet die Gees wat Jesus oor ons geblaas het in die oomblik van sy dood is die Gees wat ons vergifnis bring. Laat ons dan nadink oor ons sondes. Ek bely voor U, Almagtige God, en voor U, my broers en susters, dat ek uitermate gesondig het in my gedagtes en met my woorde, deur wat ek gedoen het en wat ek versuim het om te doen, deur my skuld, deur my grote skuld. Daarom vra ek die geseënde Maagd Maria, al die engele en die heiliges, en ook U, my broers en susters, om vir my te bid tot die Here onse God. Mag die almagtige God ons genadig wees, ons sondes vergewe en ons na die ewige lewe lei. Amen. O Here, ontferm U oor ons. Here,
ons bid. Almagtige en ewige God, jy het die paasbelofte nagekom en ons met die Heilige Gees vervul. Mag u Gees die rasse en volke verbind om u naam te verheerlik. Deur onze Here Jesus Christus, u Seun, wat met u Vader in die eenheid van die Heilige Gees leef en heers, een God tot in ewigheid. Amen. Amen. Ons sal nou 4 lesings uit die Ou Testament neem. Gewoonlik wanneer ons luister die Ou Testament, ons sien hoe die woorde van die profete en alles wat daar plaasgevind het, praat van die verlosser wat sal kom, sy lyding, sy dood, die vergifnis wat hy sal bring. Maar die lesings wat ons van aanlees, wys vir ons hoe alreeds van die begin af het God gesê, hy sal sy Gees stuur. En die Gees van God, wat op Pinksterdag, op die apostels, op die kerk neergedaal het, bring die gawes van God, die ryklike gawes van God. Een voorlesing uit Genesis. Die hele wêreld het net een taal gepraat. Toe die mense ooswaarts getrek het, het hulle uitgekom by die vlakte in Sinaar en daar gaan woon. Hulle het op 'n keer vir mekaar gesê, kom ons maak stene en ons brand hulle hard. Hulle het toe stene in plaas van klip gebruik en asfalt in plaas van klei. Toe sê hulle, kom ons bou vir ons 'n stad met 'n toring waarvan die punt tot in die hemel reik. En ons maak so vir ons 'n naam. Dan sal ons nie oor die hele aarde versprei nie. Die Here het afgekom om te kyk na die stad en die toring wat die mense vir hulle gebou het. En toe sê hy, hier is hulle een volk en almal het een taal. Hulle het nog maar net begin om iets te doen. Hierna sal niks wat hulle beplan vir hulle onmoontlik wees nie. Kom, laat ons afgaan en verwarring bring in hulle taal, sodat die een nie die ander verstaan nie. Die Here het hulle toe van daar af verstrooi oor die hele aarde, en hulle het opgehou met die bou van die stad. Daarom het hulle die stad Babel genoem, want daar het die Here in die taal van die aarde verwarring gebring, en van daar af het hy die mense oor die hele aarde verstrooi. Die woord van die Here. Dank sy God. Gelukkig is die volk wat die Here God as sy erfenis gekies het. Gelukkig is die volk wat die Here God as sy erfenis gekies het. Die Here vereidel die planne van die nasies en maak hul besluite tot niet. Maar die Here se plan is blywend, sy besluite van geslag tot geslag. Gelukkig is die volk wat die Here God as sy erfenis gekies het. Uitnemend, gelukkig is die nasie van wie die Here God is. Die volk wat hy as sy erfenis gekies het. Die Here kyk uit na die hemel neer. Die Here kyk uit die hemel neer, die hele Adamsgeslag sien hy. Gelukkig is die volk wat die Here God as sy erfenis gekies het. Van sy troon aanskou hy aandagtig al die mense wat die aarde bewoon.
Dit is hy wat hulle harte gevorm het en neem kennis van alles wat hulle aanraak. Gelukkig is die volk wat die Here God as sy erfenis gekies het. Hierdie pragtige Psalm 33 praat van hoe die Here van sy hemelse troon almal van ons kyk met die oë van liefde en barmhartigheid. Maar ons hoor die eerste skriflesing uit Genesis hoe die Here van bo af gekyk het en hy sien dit wat die mense doen. Hoe hulle vir mekaar gesê het, kom ons maak stene en ons brand hulle hart en dan bou ons 'n toring, dan kan ons opgaan hemel toe en vandaan terugkom. Hulle wou vir hulle self 'n pad maak. Met ander woorde, die mense het vereis op grond van hulle eie werke om die hemele te bereik en besluit wanneer hulle wil terugkom. En die Here sê, maar dit kan nie so wees nie. Want ons is skepsels. Ons is die werke van sy hande. Is hy wat vir ons die hemele gee, die oopmaak. Is hy wat vir ons kans gee om op te gaan en om terug te kom. Dis onder sy heerskappy. Met ander woorde, daai toring van Babel was 'n teken dat mense in hulle eie sonde besluite geneem het sonder die leiding van die Heilige Gees. Maar soos die Psalm sê, gelukkig is die volk wat die Here God as sy erfenis gekies het, wanneer ons die Here God self kies en om in sy paaie te wandel, dan is ons mense wat onder die leiding van die Heilige Gees beweeg. Van sy troon aanskou hy aandagtig al die mense wat die aarde bewoon. Dit is hy wat hul harte gevorm het en neem kennis van alles wat hulle aanrig. Met hierdie woorde, dan kom ons bid saam en ons vra dat die Here ons bevry van hierdie sondige lewe, van hierdie swakheid en hoogmoedigheid, en dat ons met nederigheid aanvaar dat hy God is en ons sy skepsels. Laat ons saam bid. God onze Vader, U het aan ons nuwe lewe geskenk. Versterk ons deur U Heilige Gees en vervul ons met U lig. Deur ons Here Jesus Christus, U Seun, wat met U Vader in die eenheid van die Heilige Gees leef en heers, een God, tot in ewigheid. Amen. Een voorlesing uit Exodus. Moses het teen die berg uitgeklim na God toe. En die Here het van die berg af na hom geroep. So moet jy vir die nageslag van Jakob sê, vir Israeliete vertel. Julle het gesien wat ek aan Egipte gedoen het, en hoe ek julle soos op arensvlerke veilig gedra en na my toe gebring het. As julle my gehoorsaam en julle aan my verbond hou, sal julle uit al die volke my eiendom wees. 'n koninkryk wat my as priesters dien en 'n gewyde nasie. Die hele aarde behoort immers aan my. Dit is wat jy aan die Israeliete moet vertel. Moses het toe afgeklim en die leiers van die volk bymekaar geroep en vir hulle alles vertel wat die Here hom beveel het. Daarna het die volk soos een man geantwoord. Alles wat die Here gesê het, sal ons doen. Met dagbreek, die 3de dag, was daar donderslae, weerligte en 'n donker wolk op die berg. Daar was ook die sterk, helder klank
van 'n ramshoring. Die hele volk in die kamp het gebewe. Toe het Moses hulle uit die kamp laat uitgaan om voor God te gaan verskyn. En hulle het by die voet van die berg gaan staan. Die hele Sinaiberg het begin rook toe die Here in vuur daarheen afkom. Die rook het opgetrek soos die rook van 'n oond. Die hele berg het ook geweldig geskud en die geluid van ramshoring het al hoe harder en harder geword. Moses het gepraat en God het hom in die donderslag geantwoord. Toe die Here na die top van Sinaiberg toe afgekom het, het hy vir Moses na die top van die berg toe geroep. Die woord van die Here. Dank sy God. Prys en verhef hom vir altyd. Prys en verhef hom vir altyd. Geloof sy U Here, God van ons vaders. Prys en verhef hom vir altyd. Geloof sy U heerlike en heilige naam. Prys en verhef hom vir altyd. Geloof sy U heerlik en U heilige tempel. Prys en verhef hom vir altyd. Geloof sy U op die koninklike troon. Prys en verhef hom vir altyd. Geloof sy U wat bo die geribs troon. Prys en verhef hom vir altyd. Geloof sy U in die uitspansel van die hemel. Prys en verhef hom vir altyd. Hierdie pragtige tweede skriflesing uit Exodus vertel hoe die Here met sy volk 'n verbond gesluit het. En deel van die verbond is dat hulle sy volk sal wees wat hom gehoorsaam. Die teenoorgestelde van die mense van Babel, hulle het hulle eie pad gekies, hulle was ongehoorsaam. Eintlik die eerste 9 hoofstukke van Genesis vertel van die ongehoorsaamheid van die volk. Begin met Adam en Eva, die ongehoorsaam van Kaan, wat sy broer vermoor het, die ongehoorsaamheid van die mense, wat eintlik die Here nie sy woorde, sy bevele nie geluister het nie, en dus was Noah die enige regverdige mens. En dan was dit die toren van Babel, weer die ongehoorsaamheid van die mense. Maar die Here roep ons tot gehoorsaamheid, en dit is die beginsel. In beginsel, dis die fundament van sy verbond. Julle is my mense, en ek is julle volk. Toe die Here die mense bymekaar gebring het, om met hulle te praat, deur Moses, het die Here ook neergedaal op die toppunt van die berg. Vandag ons praat weer dat die Here in sy gees mag neerdaal op ons in die wêreld en ons tot 'n nuwe hart van gehoorsaamheid, nederigheid en bediening van die Here. Kom ons bid nou saam. Vader in die hemel, 50 dae lank het ons die verwesenliking van die liefdesopenbaring gevier. Hier is die volk in gebed vergader en gereed vir die vuur van die Gees. Mag die Gees in ons harte kom woon en alle verdeeldheid onder ons laat verdwyn. Mag ons U naam eenstemming vereer in dankbaarheid en vreugde. Deur Jesus Christus, onze Here. Amen. Voorlesing uit die profeet Esegiel. Die mag van die Here het my in besit geneem en deur die Gees van die Here uitgebring en neergesit binne in 'n laagte. Die laagte was vol bene. Die Here het my om die bene laat loop
En ek het gesien, daar is baie bene in die laagte en hulle is baie droog. Toe vra hy vir my, mens, kan daar in hierdie bene weer lewe kom? Ek het geantwoord, nee, dit weet net U, Here my God. Hy sê toe vir my, tree op as profeet vir hierdie bene en sê vir hulle, hoor die woord van die Here, droë bene. So sê die Here my God vir hierdie bene, ek gaan gees in julle laat kom, sodat julle kan lewe. Ek sal vir julle seënings en vleis aansit, en julle oortrek met vel, en dan sal ek gees in julle gee, sodat julle kan lewe. Dan sal julle besef dat ek die Here is. Ek het toe as profeet opgetree, soos ek beveel is, en terwyl ek dit doen, hoor ek 'n gedreun. Die bene het na mekaar toe beweeg, elkeen na die been toe, wat by hom pas. Terwyl ek kyk, kom daar seënings en vleis aan hulle, en word daar vel bo oorgetrek. Maar daar was nog nie gees in hulle nie. Toe sê die Here vir my, praat nou as profeet met die gees. Tree op as profeet, mens, sê vir die gees, so sê die Here my God, kom uit die 4 windstreke gees, blaas in hierdie dooies, in dat hulle kan lewe. Ek het as profeet opgetree, soos die Here my beveel het. En toe kom die gees in hulle, en hulle lewe en gaan staan regop. Dit was 'n baie groot menigte. Die Here het vir my gesê, mens, al hierdie bene stel die hele Israel voor. Hulle sê, ons bene is uitgedroog. Ons het geen hoop meer nie. Dit is klaar met ons. Tree op as profeet, sê vir hulle, so sê die Here my God, ek sal julle grafte oopmaak, en julle laat uitkom, my volk. Ek sal julle terugbring na die land Israel toe. Wanneer ek julle grafte oopmaak, en julle laat uitkom, my volk, sal julle besef, dat ek die Here is. Ek sal my gees in julle laat kom, sodat julle kan lewe, en ek sal julle in julle land laat woon. Dan sal julle besef, dat ek die Here is. Ek het dit gesê, en ek sal dit doen, sê die Here. Die woord van die Here. Dank sê God. Dank die Here, want hy is goed. Dank die Here, want hy is goed. Laat hulle so sê, die Here se verlosters, wat hy uit die greep van die nood verlos het, en versamel het uit vreemde lande, uit die ooste as ook die weste, uit die noorde, en vanaf die see, sy liefde bly vir altyd. Dank die Here, want hy is goed. Sommige het in die woestyn verdwaal, op die sandvlaktes rondgeswerf. Hulle kon die pad na 'n bewoonde stad nie kry nie. Hulle was honger en dors en gedaan. Dank die Here, want hy is goed. In hulle nood het hulle die Here gesmeek, en hy het hulle uit die land, uit hulle ellende gered. Hy het hulle op die weg gebring na 'n stad om in te woon. Dank die Here, want hy is goed. Laat hulle die Here dank vir sy troue liefde, vir die wonders wat hy vir mense verrig,
Die droë keel se dors het hy geles. En die hongerig is met goeie gawes versadig. Dank die Here, want hy is goed. So die profeet Jesegiel het hierdie laagte gesien vol droë bene. En hy het verstaan dat hierdie is die volk van die Here. Die volk wat die Here self uitgekies het van al die volke op aarde om sy eie volk te wees. Die volk met wie hy 'n verbond gesluit het, dat hulle sy mense sal wees en hy hulle God. Maar die volk was ontrou. Hulle het 'n sondige lewe gelei. Hulle het hulself van die Here afgesonder. Hulle was ontrou aan die verbond. En dus beteken, hierdie ontrouheid, hierdie ongehoorsaamheid, beteken, hulle het verdroog, net soos die bene wat die profeet gesien het. 'n laagte vol droë bene. So van die begin af lees ons die toring van Babel. Almal op aarde het die een stem, een taal gepraat. Almal het mekaar verstaan, solank as hulle die Here gehoorsaam het. Maar wanneer hulle begin selfsugtig raak, ontrou wees, ongehoorsaam, dan het die verskille ingegryp. En die mense dan het tussen mekaar vervreemd geword. Dis die sonde. Die Gees bring almal by mekaar. Soos dit op die Sinaiberg gebeur het, was die Gees wat die volk by mekaar gemaak het. En die Here sê vir hulle, luister, gehoorsaam my woord, dan sal julle my volk wees. Maar die hele Ou Testament vertel vir ons hoe die mense gewissel het tussen gehoorsaamheid en ongehoorsaamheid. Met die loop van tyd het die hele nasie so droë bene geword, ongehoorsaam. En ons jy het gehoor, wat sê die Here vir die profeet? Kyk hierdie laagte vol bene, droë bene, kan hulle weer lewendig word? En die Here wys vir hom, wanneer sy Gees oor die droë bene beweeg, hulle sal weer begin vlees kry. Al die bene sal waar hulle pas, by mekaar kom. En dan sal die mense, die volk, dit is eintlik die punt, die volk sal weer opstaan. Die opstanding wat ons in Jesus gesien volbring is, het begin gebeur wanneer die Gees oor die mense beweeg het en die mense geleer het om die woord van die Here te gehoorsaam of om die verbond van die Here getrou uit te leef. Ons bid nou saam. Vader van lig en bron van alles wat goed is, stuur die Gees na ons toe soos 'n kragtige wind en skenk insig aan ons verstand deur die vlam van die wysheid. Beweeg ons daartoe om U te loof in die taal van ons harte. Sonder die Gees kan geen mens praat oor vrede of verkondig dat Jesus die Here is, hy wat met U en die Heilige Gees leef en is, een God tot in ewigheid. Amen. Amen. Een voorlesing uit die profeet Joël. So sê die Here, wanneer dit alles gebeur het, sal ek my Gees laat kom op al die mense. Julle seuns en julle dogters sal as profete optree.
Julle ou mense sal drome droom, julle jong mense sal visioene sien. In daardie tyd sal ek my gees laat kom, selfs op die wat nie 'n aansien is nie. Ek sal tekens gee in die hemel en op die aarde, bloed, vuur en rookwolke. Die son sal donker word, die maan bloedrooi, en dan sal die vreeslike dag van die Here kom. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Op Sionsberg en in Jerusalem sal daar uitkoms wees. So het die Here beloof. Die wat deur die Here geroep is by die wat gered is. Die woord van die Here. Dank sy God. Stuur u gees uit, o Here, en hernie die gelaat van die aarde. Stuur u gees uit, o Here, en hernie die gelaat van die aarde. Loof die Here my hart. Here my God, u is inderdaad groot, met majesteit en heerlikheid geklee, omhul met lig soos 'n mantel. Stuur u gees uit, o Here, en hernie die gelaat van die aarde. Hoe talryk is u werke, Here, deur die wysheid het u almal geskep. Die aarde is vol van die maaksels, loof die Here my hart. Stuur u gees uit, o Here, en hernie die gelaat van die aarde. Hulle is almal van u afhanklik, om kos op hul tyd te bekom. Wat u aanbring, raap hulle op. As u u hand oopmaak, raak hulle versadig. Stuur u gees uit, o Here, en hernie die gelaat van die aarde. As u gesig verberg, raak hulle vreesbevange. Ontneem u hulle hul asem, sterf hulle en word weer stof. U stuur u gees uit, hulle word herskape. Stuur u gees uit, o Here, en hernie die gelaat van die aarde. Ja. Net 'n woord voordat ons die eer van God sing. Hierdie pragtige lesing kom uit die profeet Joël. En dit is die profeet wat Petrus op Pinksterdag, toe hy met die mense gepraat het, na die neerdaling van die Gees, en hulle gaan uit en hulle praat met die mense, hy het hierdie profeet aangehaal. En is die woorde dan, dis wat julle jong mense het gesien, dis die visioene wat die ou mense verstaan het, en dis wat nou vervul word. Die Heilige Gees het op ons neergedaal, volgens die belofte van die Here, die Gees wat ons weer herskep as sy volk, en nie ons alleen nie, maar soos die keervers gesê het, die gelaat van die aarde word hernie. Kom ons sing met al die aarde tot die eer van God. Heer aan God in die hoogste hemel, en vrede op aarde, aan die mense van goeie wil, ons ook nie ons prys nie, ons aanbid die ons verheerlikheid, ons dankie vir die groot heerlikheid, en gloria, gloria, in excelsis Deo, gloria,
excelsis Deum, Gloria, Gloria, in excelsis Deum, in Hem die sondes van die wêreld weg, onvernieuwe ons, in Hem die sondes van die wêreld weg, aanvaar ons gebed, is het aan die regterhand van die Vader, onvernieuwe ons, Gloria, Gloria, in excelsis Deum, Gloria, Gloria, in excelsis Deum, want die alleen is die Heilige, die alleen is die Here, die alleen is die Allerhoogste, Jesus Christus, met die Heilige Gees, in die glorie van God die Vader, Gloria, Gloria, in excelsis Deum, Gloria, Gloria, in excelsis Deum. Amen. Laat ons bid. God onze Vader, mag die Heilige Gees, wat die verkondiging van die Evangelie in die kerk begin het, hierdie taak voortsit, deur die hart van al die gelowiges te vervul. Deur ons Here Jesus Christus, u Seun, wat met u Vader in die eenheid van die Heilige Gees leef en heers, een God tot in ewigheid. Amen. Een voorlesing uit die sendbrief van St. Paulus aan die Romeine. Ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting. En nie net die skepping nie, maar ook ons wat die Gees ontvang het as die eerste gawe van God. Ons sug ook. Ons sien daarna uit dat God sal bekend maak dat hy ons as sy kinders weggeneem het. Hy sal ons van die verganklikheid bevry. Ons is immers gered en ons het nou hierdie hoop. Wat 'n mens al sien, hoop jy tog nie meer nie. Wie hoop nog op wat hy reeds sien? Maar as ons hoop op wat ons nie sien nie, wag ons daarop met volharding. Die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê word nie. En God, wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is. Want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Die woord van die Here. Dank sy God. Halleluja, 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 halleluja.
gelowig is en koester in hulle die vlam van u liefde. Halleluja, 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 halleluja. Mag die Here met u wees. En met die Gees, 'n voorlesing uit die Heilige Evangelie volgens Johannes. Alle eer aan u, o Here. Op die laaste dag, die groot dag van die hittefees, het Jesus daar gestaan en uitgeroep: As iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is dit soos die skrif sê: strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Hiermee het Jesus na die Gees verwys, want die mense wat tot geloof in hom kom, sou die Gees ontvang. Die Gees wat nog nie uitgestort nie, omdat Jesus toe nog nie verheerlik was nie. Dit is die evangelie van die Here. Lof aan u, Here Jesus Christus. Geliefdes, hierdie woorde kom uit hoofstuk 7 van Johannes, en dit vergelyk, of dit sê vir ons, dat die Gees sal kom wanneer Jesus verheerlik word. En dis die hele fees wat ons vandag vier. Jesus met sy opstanding en sy hemelvaart was verheerlik. Die kruisdood was die begin van sy verheerliking, en die Gees het oor ons gekom, kom nog steeds oor ons, wanneer Jesus verheerlik word. Het julle opgelet hoe Paulus in die eerste skriflesing, of die, moet ek sê, in die eerste Nuwe Testament skriflesing uit Romeine, en dit is Romeine hoofstuk 8, hoe hy sê, die hele wêreld, die hele skepping, sag en wag vir die lewe. En Paulus het hierdie woorde geskrywe, heel paar jare na Jesus se opstanding en hemelvaart, hele paar jare na die neerdaling van die Gees op Pinksterdag. En wat Paulus wil vir ons sê is, die Gees wat neergedaal het, daal altyd neer op mense wat roep, wat sag, wat soek, wat vra. En hy sê weer, veral in die oomblikke wanneer ons weet, wanneer ons bid, en ons weet nie hoe om te bid nie. En in die oomblik, wanneer jy bid en jy vra, Here, ek het nie woorde nie. Ek weet nie hoe om te bid nie. Maar ek maak my hart oop vir u. Ek gee myself oor in u hande. Ek los myself in u hande. In daardie oomblik maak ons oop om die Gees te ontvang. Moet ek sê, is wanneer ek en jy ons leeg maak, ons maak ons leeg, dan maak ons ruimte vir die Gees. So ek moet myself klein maak, ek moet nederig wees, ek moet daai gehoorsame mens wees, soos die Ou Testament vir ons verduidelik het. Dis die ware nederigheid, 'n mens wat homself haarself stel en sê, laat dit met my gaan. Wie het daai woorde gesê? Laat dit met my gaan, soos hy gesê het. Was dit nie Maria se woorde daarin nie? Sy het haarself klein gemaak. Sy het haarself leeg gemaak. Sy het haarself nederig gemaak. En dit was die Gees wat haar vol gemaak het. Dit is dieselfde met ons. En dis hoekom Jesus sê vir ons, met hierdie pragtige woorde, hy sê vir ons, strome van lewende water sal uit hulle binneste vloei. En hiermee het hy na die Gees verwys, want die mense wat tot geloof in hom kom, sou die Gees
ontvang. Geloof. Paulus praat van hoop. Hoop is die verwagting dat dit wat hy glo, ons geloof sal vervul word. Dis die gebed van hierdie Pinksterfees. En veral in hierdie tyd van die COVID-19, coronavirus pandemie, ons is 'n wêreld wat sug en pleit en soek genesing. En die genesing wat ons almal soek, lê daar, wanneer ons klein maak, ons oopmaak, ons ruimte skep vir die neerdaling van die Heilige Gees. Kom ons bid saam. Vader, net soos Moeder Maria en die apostels en die gelowiges bymekaar was in die boorvertrek, in afwagting van die neerdaling van die Gees op daardie eerste Christelike Pinkster. Ons staan ook vandag in gebed, ons maak ons harte oop, ons maak onsself klein, ons gee onsself weer oor, ons los ons in U hande. Send your Holy Spirit to live in us, to empower us, to fill us, to renew the face of the earth. Send your Holy Spirit to recreate in us your people who walk faithfully in your ways. Mag ons met geduld, met nederigheid in die stappe van ons Here Jesus gaan. Hy wat leef en heers, die weg, die waarheid en die lewe is tot in ewigheid. Amen. Heilige Gees, in uw tempel, deur die woord wat kragtig werk, sonder sin die weergeboorte het geloof en vind die kerk by die lig, glans van die strale, vind die mens sy Vader weer, klinke loflied tot sy eer, oor die aard in alle tale. Halleluja, loof die Heer. Halleluja, loof die Heer. Loof die Heer. Halleluja, loof die Heer. Halleluja. Bid nou met jou baders dat my en die offer aanvaarbaar mag wees vir God ons almagtige Vader. Mag die offer aanvaar, tot lof en eer van sy naam, tot eer van ons en van sy heilige kerk. Here, laat die Gees op hierdie gawes neerdaal. Die gawes wat die mense bring en ons namens hulle ook bring. Want daar is baie wat geestelik saam met ons is by hierdie viering. Laat die Gees op hierdie gawes neerdaal, om so die kerk wat U lief het te help, om verlossende liefde aan die wêreld te toon, deur Christus ons Here. Amen. Mag die Here met U wees, En met die Gees, verhef U harte, ons vrywillig tot die Here. laat ons die Here, ons God dank. Dit is paslik en reg. Dit is waarlik paslik en reg, ons plig en heilsaam om U, Allerheiligste Vader, altyd en oral te dank, deur Jesus Christus ons Here. Vandag het U die Paasgeheimnis tot voltooiing gebring deur die Heilige Gees te stuur na hulle wat as U kinders deur U uitverkore is, om deel te hê aan die lewe van die enigste Seun. Vandag vier ons die grootste begin van die kerk, toe die Heilige Gees aan almal die ware God bekend gemaak het en die vele tale verenig het in die belydenis van een geloof. Hierdie vreugde van die opstanding en hemelvaart
hernie die hele wêreld, terwyl die hemelskare vir ewig u glorie besing. Heilig, heilig, heilige Here God van die heerskare, die hemel en aarde is vol van die glorie. Hosanna in die hoogste, geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. Hosanna in die hoogste. Waarlik heilig is u Heer, die bron van alle heiligheid. Daarom dat ons die heilig gee die gawes deur die Gees, soos die dou daaroor te laat neerdaal, sodat dit vir ons die liggaam en bloed van ons Here, Jesus Christus mag word. Terwyl hy oorgelewer is en vrywillig sy lyding aanvaar het hy brood geneem en u gedank, dit gebreek en aan sy disippels gegee en gesê, neem en eet almal hiervan, want dit is my liggaam wat vir julle oorgelewer sal word. Net so na die maaltyd het hy die kelk geneem en nadat hy weer eens gedank het, dit aan sy disippels gegee en gesê, neem en drink almal hieruit, want dit is die kelk van my bloed, die bloed van die nuwe en ewige verbond, wat vir julle en vir menigheid gestort sal word, tot vergifnis van sondes. Doen dit tot my gedagtenis. Die geheimenis van die geloof. As ons dan van hierdie brood eet, en uit hierdie beker drink, verkondig ons die dood deur, totdat U wederkom. Soos ons dus die herdenking van sy dood en opstanding vier, offer ons U Heer die brood van die lewe, die kelk van heil. Dank ons U dat U ons waardig bevind het om in U aanwesigheid te staan en U te dien. Nederig bid ons dat ons deur ons deelname aan die liggaam en die bloed van Christus een mag word deur die Heilige Gees. Here, dank aan die kerk wat dwars oor die wêreld versprei is, volmaak haar in die liefde, saam met Franciscus ons paus en ek, U onwaardige dienaar en almal wat U altaar bedien. Dink ook aan ons ontslape broers en susters wat in die hoop op die opstanding rus en aan almal wat in die barmhartigheid gesterf het. Verwelkom hulle in die lig van die aangesig. Ons bid U, ontferm U oor ons almal sodat ons saam met die geseënde Maagd Maria, moeder van God, en die salige Josef, haar eggenoot, die salige apostels en al die heiliges wat deur die eeue heen U behaag het, verdienstelik bevind mag word om as mede-erfgename van die ewige lewe U te loof en te verheerlik deur U Seun, Jesus Christus. Deur Hom en met Hom en in Hom ontvang U, God almagtige Vader, die eenheid van die Heilige Gees, alle eer en heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Geliefdes, aangespoord deur die gebod van die Here en deur sy goddelike woord onderrig durf ons bid. Onse Vader, wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel,
net so op die aarde. Gee ons vandag ons daglikse brood en vergeef ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Verlos ons, Here, ons bid nie van hulle boosheid, en deur die krag van die genade vul ons daar met vrede, sodat ons gesteun deur die barmhartigheid vry kan wees van sonde en beveilig teen alle angs, terwyl ons wag op die salige hoop en die wederkoms van ons Heiland, Jesus Christus. Want aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Here Jesus Christus het in die apostels gesê, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle. Reken ons sondes nie toe nie, maar kyk na die geloof van die kerk, en steek haar goedgunstiglik eenheid en vrede volgens U wil, U wat lief en heers tot in alle ewigheid. Amen. Mag die vrede van die Here altyd met U wees. En met die Gees, Lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem, ontferm oor ons. Lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem, ontferm oor ons. Lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem, gee ons die vrede. Aanskou die Lam van God. Aanskou hom wat die sondes van die wêreld wegneem. Salig is hulle wat na die fees van die Lam genooi is. Here, ek is nie waardig dat U in my dak kan kom nie, maar spreek net 'n woord En my siel sal genees word. En met hierdie heilige kommunie bid ons ook vir almal wat deelneem in hierdie heilige mis, deur die vertoning van die uitsaai van hierdie video. Ons vra die Here om sy Gees op die almal te laat neerdaal, op die gesinne, op elkeen persoonlik, in verstand, in hart en gees. Die liggaam van Christus. Amen. Die liggaam van Christus. Amen. Jesus, my Heer, my God, my Heer, wat kan ek doen om U te eer? Hoor uit U ontbreek my gebed, dat U genade my mag red. O sakrament wat ons vereer, U wil ons lief en meer en meer. U wil ons lief en meer en meer. Ate Maria, reine hart, om U te bidden en U te eer.
Heer. O sakrament wat ons vereer, U wil ons lief en meer en meer. U wil ons lief en meer en meer. Jesus wat verdiend aan in my, dat U met my langmoedig bent. O Heer, laat ek net begin om U na waarde te bemin. O sakrament wat ons vereer, U wil ons lief en meer en meer. U wil ons lief en meer en meer. Jesus, U loof ek ewig hoor, aan wie my hart en siel behoort. U gee Uself aan my gewis, neem my land wat ek hetlen is. O sakrament wat ons vereer, U wil ons lief en meer en meer. U wil ons lief en meer en meer. Laat ons bid. Here, stuur die Heilige Gees van Pinkster deur hierdie Eucharistie, sodat ons in die liefde bewaar mag bly. Deur Jesus Christus, ons Here. Amen. Mag die Here met U wees, En met die Gees. by gehoofde van God se seën. Here God, verryk uit U groot barmhartigheid, U gemeente met U genade, en versterk hulle met U seën, sodat hulle U altyd sal loof. Deur Christus ons Here. Amen. En mag die almagtige God U seën, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Jesus wat opgestaan het, het sy Gees gestuur. Gaan hier in sy vrede. Alleluia, alleluia. Ons dank U, o God. Halleluja, halleluja. O Skepper, Gees van heiligheid, en man van drievuldigheid, stuur van die hemelige straal, in ons aardse tranendal, met raad en wysheid ons vervul, vir ons verstand die leer onthul, met sterkte uitrus ons gemoed, want swak is mense vlees en bloed. Gee kennis oorwinende gas, neem van ons weg die sondelas, maak ons siel van vroomheid groei, laat ons hart in Gods vrug